Moet vinniger hardloop, Krummel. Ek kan jou nie eers sien nie. Kom, ek wag vir jou. Mooi, Krummel, nou is dit my beurt. Oppas tog net. Goed. Ah. Sien jy jy gebeur? Ons moet liewer nou terug gaan, anders kry ons klits by Akka. Nee, wat, ek is seker niemand het nog agtergekom ons is nie daar nie. Hulle is almal te besig met die babagansies. Maar sê nou net ons kry nie weer ons pad terug nie. Jy's 'n regte klein bangbroek, Krummel. Hoekom sal ons nou staan en verdwaal? As ons nie weet hoe om terug te gaan nie, dan vra ons net vir iemand. Ons so dink jy almal sal dit weet. Ag, hou nou op, Torring. Jy bederf net alles. Is buitendien maklik. Kyk, daardie berg is nou aan ons linkerkant en op ons pad terug moet ons net sorg dat hy aan ons regterkant is. Dis al, verstaan jy? En as ons hom nie kan sien nie, beteken dit ons het pop opgeklim. Of dat die heks hom weggetoer het. Wag net, jong. Kom nou, vinniger. Kom vinnig nou. Hey. Hey, kom nou op. Kom. Ai, wat dit is? Ek weet nie, maar klim gou op my kop, dan kyk jy of jy iets kan uitmaak oor Krummel. Nee, nooit. Nee, maar Hou op, Petra. Of jy klim op my kop of ek klim op joue. hoe kan jy dit wel doen? Nou ja, klim op en bly stil. Hey, hop, hop. Daar kom 'n trop tangboek op ons af. Kom nou maar, vinniger daar. Toe, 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 toe. Wag, Krummel. Nee, waar is jy? Hier is ek. Maar waar is jy? Ah! Hey, hop, kom hier, kom hier, kom hier, Vinniger, maar, vinniger, vinniger. kom hier. Ja. Ja, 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 ja. Ek dink hulle trap ons fyn in flente. Hardloop, hop, hop, hop. Ja, hardloop, man, hardloop, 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 hardloop. Moenie daar staan nie. Kom, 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 beweeg, beweeg, beweeg. Kom, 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 kom. Ja, kom, hardloop, hardloop. Jy. Kom daar, in die water, in die water. Kom saam, julle, swem julle mekaar. Ons sal volgende keer daarom weet wat dit is en gou weghardloop. Jy leer elke dag iets. Ek wonder waarheen gaan hulle. Die tangbokke? Nee, die wolke. 1 2 1 2. En moet nooit omkyk nie. Kyk altyd waar jy loop. Koener, Hou dadelik op. Ek wil solank ek leef nie weer sien dat een van my seuns oor 'n ander een se ongeluk lag nie. Verstaan julle? Ja. dink jy nie jy's miskien effens te streng met ons kinders nie, Koener? Hulle is tog so oulik as hulle vrolik is. Ek wil ook hê hulle moet vrolik wees, maar hulle moet nie vir iemand uitlag nie. Maar dit het so koddig gelyk toe jy op jou snavel neergeslaan het. Nee, Ingrid, nie voor die kinders nie. Ek het dit met my eie oë gesien. 'n Mens moet kinders baie strenger grootmaak, anders leer hulle nooit. Oom Gustav. Wat gaan nou aan? Is 'n mens nêrens veilig van die stil opgevoede limmers hier is 'n skande. Gustav? Van Gunnarsen en van Martinsen en van jou Jy kinders ook. praat sekerlik nie van myne nie, hulle is goed opgevoed hoor. Talentvol ook, hulle sing al beter as ek. Ja, ja, ja. Ons dogters het Siri se talent geërf en ons seuns weer my slim brein. Is lekker, Eina, Hoe is pret, Gustav? au. As dinge so aanhou, dan gaan ek by Akka klaar. Miskien kan sy hulle maniere leer as julle dit nie kan doen nie. Dis al wat ek nou nog nodig het. Hou op, kinders. Julle het nou heeltemal genoeg tyd met lawwigheid verspil. Ons moet nog 'n bietjie swem oefen. Ek is nie tevrede met die manier waarop julle julle in die water gedra nie. Dis nie 'n speletjie nie, maggies. Skud op, kinders. Sorg dat julle in die water kom. Die eerste een in die water kry 'n prys, hoor. Wat is dit met julle? Hoekom spring julle nie op in die water nie? Laat jou kinders kom saam speel, Gunnar. Kom op en daar terug, kom terug sê ek. Stout goed. Jy's te kwaai met hulle, Koener. Dis vir hulle so lekker saam met die ander in die water. Ek wil vir hulle die ernstige dinge van die lewe ook leer. Toe maar hulle sal gou daarvan leer. Julle bederf julle kinders. Ek wil nie my neus in die groot maak vir ander se kinders steek nie, maar as dit so aanhou, dan kom ons nooit weer hier weg nie. Of is jy dalk tevrede met dinge soos hulle nou is, Akka? Hulle is gesonde, oulike, dapper gasies wat hul kinderdae moet geniet so lank as wat hul kan. Maar 'n mens moet daarom nog 'n bietjie respek hê vir ander. Ek kan nou goed sien, julle sal almal baie gelukkig wees as ek nie meer hier is nie. Ek sal loop as julle wil hê ek moet. Julle moet net so sê, moet asseblief nie aarzel nie. Ek het nou net gesê ek loop. Ek gaan liewer by 'n ander trop ganse aansluit. Goed loop maar, Gustav, moet net nie te lank bly nie. Dan is dit hoeveel julle vir my omgee. Julle het nog nie eens mooi geluister en verstaan wat ek sê nie. Maar toe maar, dis goed. Ek is bekommerd. Wat? Ek het vergeet om Niels te waarsku oor die middernagtelike son. Hoe gaan hy weet dit word nie vanaand donker nie? Moes hulle nie self sien nie? Hy het teen die tyd gans te ver van ons al weggedwaal. Ag, moenie so bekommerd wees nie. Hy sal wel terugkom. Hy het nog elke keer teruggekom. Ongelukkig. Dis pragtig hier. Te pragtig vir woorde. 'n Mens voel baie klein as jy na die groot blou lig kyk. Nou, wat is dit met jou Krimmel? Wat is daar om voor te lag? Dat jy ook nou sien hoe klein jy is. Nou gaan ek jou vang, jou klein klits. Dit is my wêreld gekom. Ek voel dit van wie julle praat. Maar kom ons gaan kyk. Ag, hoe oulik, mag ek die klein ding maar bietjie streel? Goed. Moenie moed verloor nie, probeer weer. Jy sal dit regkry. Jy's amper daar. Oh, Probeer nou weer 'n slag. Dis reg. Mooi so. Bly stil, Niels, jy maak nie dat hy moedeloos raak. Ag, dis jammer, maar ek kan net nie staan en kyk hoe lomp hy sy lyf hou nie. Jy sê hy's lomp, maar kon jy miskien al loop toe jy 'n dag oud was en jy het maar net twee bene. Julle mense kinders kan dan nog eers regop sit nie. Ai, dis waar. Jy's heeltemal reg, Krimmel. Al wat julle kan doen is rondjie en 'n boei opskop. Probeer weer, my klein ding. Hy sal dit nou regkry. Ek het mos gesê hy sal dit regkry. Sy ma het darem baie geduld met die ouetjie gehad. Laat dit jou na jou mamma verlang, Niels. Hoekom hou jy aan om my dit te vra? Ek vra nie juist nie, ek wil net verseker weet dis al. Die kleintjie is hier, ons het 'n konyndogtertjie. Die tweede een is 'n ou seentjie. Het julle gehoor? Ek het 'n seun, 'n fris konynseun. Die derde een is ook 'n seun. Nog 'n seun, het julle gehoor? Ek het nog 'n konynseun. Nog 'n dogter. Het julle gehoor? Ek het nou twee dogters en altesaam vyf kinders. Gewaar, gewaar! Vaarwel, ou vriend. Dit was lekker om jou ma te kon wees. Moenie grappies maak nie. Ek is dood ernstig. Jy is 'n killer. Oh, tog help my. Ek is weer terug, Akka. Wat nou? Praat julle nie meer met my nie? Is nog steeds lig. Ja, ek kan dit sien. Ek is mos nie blind nie. En Niels? Maar ek kan hom nie sien nie. Kruip hy dalk iewers weg? Hy is vanoggend hier weg en dis nou al middernag, maar ek dink hy weet niks daarvan af nie. Hy sal dit wel agterkom as hy begin moeg word. Hy kan enige plek slaap, selfs op my rug. Domkop. Hy sal al hoe verder van ons af weggaan. Hy moet tog omdraai. Ek is nie so seker daarvan nie. Hy sal vroeër of later besef daar's iets fout, maar teen daardie tyd sal hy nie die pad terug kan kry nie. Hy kan baie goed na homself kyk. Hy het geleer om sy pad onder normale omstandighede te kry, maar die keer sal hy nie weet hoe ver hy van ons af weg is nie. Dit is vir hom 'n goeie les. Ek het vir hom gesê hy moenie te ver weggaan nie. Ag nou ja, miskien is ek verniet bekommerd. Maar miskien ook nie. Ek wil net nie later voel dis my skuld nie. O, jy behoort bly te wees daaroor. Dis nou ons kans om van hom ontslae te raak. Ja, toe maar ek weet wat jy vir my wil sê. Ek gee nie 'n flenter om wat julle twee daaraan doen nie. Ek gaan probeer om hom te kry. Ag, my hart is gans te sag vir hierdie harde wêreld waarin ons leef. Hier's 'n plek. Toe spring. Ai, daar is hy. Ag, hierdie keer is ek regtig bang. Niels, ek weet glad nie nou waar ons is nie. Goed, ek sal omdraai as dit jou bly sal maak, maar kom ons rus eers tot ons klere droog is. Weet jy wat is vir my so eienaardig? Dit voel asof dit ure gelede donker moes gewees het. Ag, jy verbeel jou dit. Ons is nog glad nie so lank weg soos wat jy dink nie. Nou ja, Hoor jy daai geraas? Wat is dit? Wat is dit? Kyk daar, ons moes dit seker geweet het. 'n Bewer. Hy werk baie vinnig. Oppas, die bom gaan val. Kan jy nie 'n bietjie versigtiger wees nie? Probeer jy ons doodmaak? Dis net pure geluk dat ons Bly stil. het ons iets verkeerd gedoen. Nie julle nie, my ma en pa. Hulle werk 's môrens tot saans. Niemand het tyd vir my nie. Ek is Mies Holgersson en my maatjie se naam My is pa Kraal. en ma noem my Philippe. Jy's die kleinste bewer wat ek nog gesien het. Hy's nie 'n bewer nie, Krummel is 'n hamster. Daar die tande. Jou tande lyk ook nie sleggie, net effens aan die klein kant. Kyk hoe groot is myne. Oh. My stert lyk ook anders. Oh. Wys my bietjie wat jy als kan doen. Aan die een. En wat gaan ons nou met al die mooi hout maak? Ons gaan iets bou natuurlik. Bewers bou van die môre tot die aand. Wag nou, Philip, nie die hele boom nie. Hoe moet ek hom gedra kry? Krummel, waar bly jy met my takke? Jy's vandag so stadig. 'n Mens kan nie so werk nie, man. Maak gou. Ek kan nie vinniger knak as met my tande wil nie. As jy nie daarvan hou nie, hou ek heeltemal op. Ek gee glad nie om nie. Ai! Krummel is jaloers omdat die bewer meer as hy kan doen. Arme Krummel. Is nog steeds lig. Philip is ongelukkig omdat sy pa en ma net altyd werk. Iemand moet net vir hulle gaan sê hulle moenie hulle seun so afskeep nie. Hallo? Het jy 'n oombliekie? Ek moet met u praat. Nee, ek het nie, maar sê maar wat jy op die hart het. Wel, ek en my vriend Krummel Dink albei u gee nie genoeg aandag aan die seun Philip nie. Hoe so? Ons het hom dan alles geleer wat 'n jong bewer moet weet. Hy verstaan my glad nie. Laat ek 'n bietjie probeer. Luister asseblief mooi. Praat maar, ek kan albei doen, knaag en luister. Ag, tog hier's nog een. Dit moet Philip se ma wees. Gedra jou en wees vriendelik met haar. Ek is nie Holgersson en dit is vir my baie aangenaam om met u kennis te maak. Hoekom slaap jy nie? Dis 'n nag. Die son skyn dan nog. U maak seker 'n fout. Dis dag. Kyk hoe lig is dit Die nog. son gaan glad nie hierdie tyd van die jaar by ons onder nie. Dit bly lig. Die son skyn dag en nag met 'n nagtelike son. Ons moet hard werk terwyl ons nog die kans het. Dis dit wat dit Ek is. het jou mos gesê daar moet ergens groot fout wees. Maar jy wou nie na my luister nie. Werk julle dag en nag sonder om ooit eens te rus. Kom maar. Jy moet wakker wees. Ek wil onmiddellik dringend met julle praat oor julle seun Philip. Hierdie lawwige knaag kan nie so belangrik wees dat 'n mens jou seun moet vergeet nie. Billy, Het jy Philip miskien vergeet, mamma? nee. Maar hy dink dalk ons het hom vergeet omdat ons so besig is met ander dinge. Kom gou hier, Philip. Ek wil jou iets vertel. Jippie, papa het my naam gesê. Ek het gedink papa weet nie eens meer ek is hier nie. Verstaan julle nou? Dis waarvan ons praat. Arme Philip moes skoon verstote gevoel het. Kom, Philip. Ek kom. Hulle het tot na my gekyk. Geniet dit, Philip. Voorspoed. Ek hoop dit was nie verkeerd om hulle werk so op te hou nie. Ek glo nie, almal het 'n ou blaaskansie nodig. As hulle rus, rus ek ook. O, oh, moeg is ek. Moeg. Ek dink dis nou tyd dat ons huis toe gaan. En nou en nou en nou. Wie het gesê julle mag so lê en slaap, hè? Die dam is nog nie klaar nie. Het gaan 'n ramp afgee. Word wakker, opstaan, opstaan. So luispoel goed, ek sal alles self moet doen. Asof die werk nou nie net 'n ou oombliekie kan wag nie. Hy lyk pressend. Ek wil nie nou met hom te mekaar raak nie. Kom Krummel, ek kan nie langer wakker bly nie. Ek is te moeg. Ek weet nie, ek weet nie, ek weet nie. Nee, ons moet nie slaap nie. Ons moet liewer terug gaan na Akka en die gaste toe. Nee, ons word wakker. Los dit dan. Dit lyk nie goed nie. Ek is seker ons is op die regte plek. As iets iewers skeefloop, dan moet jy weet, Hou Niels op is nie praat en ver vlieg weg onder nie. toe. Word wakker, word dadelik wakker. Ai, ja. Die dam, kyk nou ons mooi dam. Waar plak sy? Spring dadelik van die werk. Toe, praat. Wie se plan was dit? Joune? Of joune? Of joune? Toe, praat. Wie was dit? Praat nou. Oh, tog. Hy het gesê ons moet meer tyd aan Philip gee. Hy het gesê ons knaagwerk is nie belangrik nie. As jy mooi daaraan dink, is dit sy plan. Hy het daarmee begin. Ja. Sê, ekskuus, ek maak dit nie wegkom. Ja, dit lyk vir my Niels gaan nou in die diep water wees. Julle weet nie hoe ek uitsien aan die dag wanneer ons van hom ontslae sal wees nie. Eina Hou jou Kongo. Ons gaan weer begin. Gaan elkeen na sy eie plek toe. Ja. Hier kom Akka. Na wat ek van die ding gehoor het, is julle nie heeltemal onskuldig nie. Niels, kyk na my wanneer ek met jou praat. Ja, Akka. Ek sou kon glo dat jy dit goed bedoel het, Niels. En dat jy jammer gevoel het vir klein Philip. Maar ek dink nog jy moenie jou neus in ander se sake steek nie, veral nie wanneer jy nie weet waaroor dit gaan nie. Dit lyk miskien vir jou dom dat hulle van die môre tot die aand bome afknaag en forte bou, maar dit is belangrike werk, want hulle bly in daardie forte. Het jy om verskoning gevra? Toe ja of nee? Nee, ek het nog nie. Loop dan en gaan doen dit en help om die skade weer reg te maak. Maar hoe moet ek dit doen? Nou, toe Niels, dis nou jou kans om te wys hoe vinnig jy met jou tande kan werk. En jy gaan hom daarmee help, Krummel. Ek het iets bedenk, hou ek dit altyd vir myself, maar as hy straf kry, moet ek dit altyd met ai, toe moet jy. Oh, Toe moenie maak of jy moeg word nie. Hou aan fliks werk. Ekskuus. As my tande afbreek, sal jy sien wat van jou word. Jy sal Dit maak nie aan my saak nie. Is dit al wat jy te sê het? Ag Krummel, hoekom bly jy nie liewer stil en doen iets nie? Nou goed, as jy so anders sal ek jou wys. Ek waarsku jou, Krummel. Alhoewel hy dit nie herken nie, was Niels poot uit. Hy het die volgende paar dae naby die ganse gebly en soos 'n soet seun als gedoen wat hulle hom gevra het. Maar dit het hom kort voor lank begin verveel en hy was maar te bly toe Batakie hom vra of hy vir 'n uitstappie wou gaan. Wat begin het as onskuldige pret, het verander in 'n groot avontuur. Volgende keer vertel ons julle daarvan.